Koufront is hier en ons is so dankbaar vir die reën wat val oor die Suidwes-Kaap. Maar voordat ek en Blitsie 'n paar modderplasse aandurf, kom ons kyk eers na jou Vrydag weer. Agter daai koue front gaan suidwestewinde begin sterk waai hier al langs die ooskus en die kus van KwaZulu-Natal, waar die Suid-Afrikaanse Weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing uitgereik het vir die moontlikheid van skadelike winde wat sal gepaard gaan met onstuimige see. Ons kan sien dat golfhoogtes van tussen 4 en 5 meter word verwag deur die loop van Vrydag hier al langs die kus van die Oos-Kaap en die kus van KwaZulu-Natal. Asseblief wees maar net versigtig op see. Dan vroeg die oggend gaan aan landige vloei steeds ligte reënbuie inbring vir dele van die Oos-Kaap, later hier en daar vir die kus van KwaZulu-Natal en 'n motreentjie wat kan val al langs die oostelike plateaurand. Kom ons kyk na jou temperature en in die Wes-Kaap gaan dit 'n meestal sonskyndag wees. Wolke gaan hier en daar lê veral die oggend en dan 18 later in Kaapstad, asook in Bredasdorp. Het gaan steeds koelerig tot koud wees teen tye oor die suidkus met vroeg daai oggend, soos wat ons gesien het, daar aanlandige vloei kan nog 'n ligte reentjie inbring tussen Plettenberg Baai en Gqeberha. En dan is dit ook koud hier in dele van die Karoo met maksimum temperature wat maar gaan sukkel om 15 te bereik en daai suidwestewind wat dan fris tot sterk gaan begin waai tussen Oos-London en Port St Johns en ook hier en daar 'n ligte reentjie inbring, -1 aanvanklik in Aliwal Noord. Dan in KwaZulu-Natal gaan onstuimige see en sterk winde versprei al langs die kus waar ons daai vlak 2 waarskuwing in plek het. Temperature net so rondom 20 en dit bly onder 20 oor die sentrale gebiede van KwaZulu-Natal, met die wind wat optel in die noordelike gebiede. Ligter op die oggend in die omgewing van Secunda en Standerton en dan gaan 'n suidewind ook optel teen die middag en laatmiddag daar al langs die oostelike plateaurand en in die Kruger Nasionale Park, maar temperature is darm warm, so in die middel tot hoë 20s. In Noordwes ligter op die oggend en dan gaan dit meestal sonskyn middag wees met temperature rondom 20, maar 'n bietjie van 'n windjie wat optel. Dan in die Noord-Kaap het ons wysverspreide ryp oor die suidelike gebiede die oggend, -4 in Sutherland, net so rondom 2 hier oor die suide, ook wydverspreide ligte ryp in die Vrystaat Vrydagoggend en dan in die middag gaan dit maar sukkel om warm te word. Die son gaan skyn, maar 'n ysige suidewindjie gaan waai. In Gauteng, 2 aanvanklik in Vereniging, later 20 in Johannesburg en 23 in Pretoria, 'n sonskyn Vrydag. Nou kyk ons na ons buurland en hierdie suidewind gaan ook optel in Lüderitz met bergwindtoestande wat nou gaan begin waai in dele van ons buurland Namibië, maar dit gaan warm wees daar in die noorde met temperature rondom 30. Die komende naweek kan ons sien daai suidewind gaan Saterdag steeds waai al langs die kus van KwaZulu-Natal, hier en daar ligte reentjie inbring, maar hoofsaaklik gaan dit 'n meestal droë naweek wees. Yskoue oggende met wyd verspreide ryp, maar teen die middag gaan dit meestal sonnig wees met temperature wat darm so 20 bereik. Dis al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou Vrydag.